op die regte manier soos God wil hê hulle moet groei. So dit wil sê met 'n verhouding met God het hulle die kind opgebring in dieselfde verhouding het hulle die kind Samuel opgebring. Net so, dit is net 'n goeie voorbeeld wat ek maak dat daar is 'n verantwoordelikheid dat 'n mens nie net die kind aan die Here toewy nie, maar ook oorsig hou en leer en bring na die regte plekke en op die regte manier encourage dat hulle opgroei in die weë van die Here, sodat die plan van die Here vir hierdie klein babatjie wat nou, hoe oud is sy, word 11 maande, nog nie eens 'n jaar oud is nie, sodat haar plan geactivate kan word in die Here, sodat die Here se wil in haar lewe kan plaasvind. Halleluja. En julle doen dit op 'n baie vroeë ouderdom. So dit wil sê die verantwoordelikheid op julle as baie vir hierdie jong man lag al klaar. Die verantwoordelikheid is nie 'n maklike verantwoordelikheid nie. Reg, maar dit is ook 'n plesier om te sien dat jou kind groei op die regte manier, want hierdie kind gaan dan staan vir die naam en